Romeine 4 vers 13 sê dat Abraham nie die wet van Moses onderhou het om God se beloftes aan hom en sy nageslag te kry nie. Hy het God se belofte dat hy die wêreld as besitting sal ontvang, gekry in antwoord op sy geloof, die geloof waardeur hy vrygespreek is. God gee nie aan ons sy seëninge omdat ons dit deur ons goeie dade verdien nie. Niks wat ons doen kan maak dat ons God se seën en genade verdien nie. En dis wat Paulus vir die Jode wil sê. Abraham het nie God se genade en God se beloftes aan hom en sy nageslag verdien deur die nakoming van die wet nie. Die wet het eers lank na Abraham gekom. Hy het God se genade ontvang omdat hy in geloof God met sy lewe vertrou het. Sy geloof was nie 'n goeie werk waarmee hy sy verlossing verdien het nie. Abraham het besef dat hy uit homself niks het om vir God aan te bied nie en dat hy sondig is. Daarom het hy in geloof God vertrou om vir hom te gee wat hy op geen manier kan verdien nie. Ek kan op geen manier my verlossing in Jesus Christus verdien deur enigiets wat ek doen nie. Ek kan net besef dat ek God se genade in Christus baie nodig het en dan die verlossing in geloof aanvaar. As ek Christus in my lewe innooi, verander my lewe en word die werk van die Heilige Gees in my daaglikse lewe gesien. Ek doen nie goeie werke om genade en verlossing by God te kry nie. Ek ontvang God se genade sonder enige verdienste en dan wys God se werk in my lewe dat ek nou Christus volg. Geloof gaan oor tot dade. Abraham se geloofsdade was nie om verlossing te kry nie, maar die vrug van sy verlossing. Het jy al in geloof God se genade in Christus ontvang? En hoe word sy genade aan jou nou in jou daaglikse lewe gesien?